Geliefde broeders en susters, kinders, hartelijk welkom vanavond hier bij ons tweede ontmoeting vandaag met de Here in die eredienst. Hartelijk welkom dus ook aan bezoekers en ook allemaal wat ingeschakeld het oor die radio of internet. Twee afkondigings voor ons direct begin. Net weer van in verband met vanochtendse afkondigings oor die siektes ook. Ons vraag u voorbidding vir allemaal in die gemeente wat ook siek is, in die hospitaal. En dan vraag ons ook u voorbidding vir die vader van dominee Reinhold, dus dominee Ben Fourie van Kameeldrif in Pretoria, wat woensdag baie ernstige hartprosedure ondergaan in Pretoria. Ons vraag dat elkeen van ons aan hulle sal dink in ons gebede hierdie week. Dominee Reinhold het reeds vanmiddag vertrek Pretoria toe. Collecte vanavond onder die dienst vir die dienst van barmhartigheid en by die deure vir die instandhouding van ons eredienst. Kom ons sing voor die woordom skrifberuiming 1-2 verse 1, 2 en 3 en daarna die woordom en die seën groet. Ons kyk op na die berge. Waar vandaan sal ons hulp kom? Ons hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het en getrou bly tot in ewigheid. Geliefde gemeente, genade vir julle en vrede van hom wat is en wat was en wat kom en van die sewe geeste voor sy troon en van Jesus Christus, die getrouwe getuie, die eerste wat uit die dood opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Amen. Kom ons sing Psalm 84 verse 1 en 5, dis die kloeteberuiming in die groenboeke, bladsy 426 en 27, Psalm 84, die eerste en vijfde verse, en daarna gaan ons saam bid. Thank you.
Here ons God, dankie vir hierdie stilte waarmee ons die gebed mag ingaan. Dankie dat ons tot U mag kom in die besef. U is teenwoordig. Waar ons lewe, waar ons sterwe, waar ons bid tot U. En daarom bid ons tot U as ons Vader. U hoor, U luister, U antwoord ons op U tyd en op U wyse as ons Vader. Dankie vir die onnoembare voorreg, Here, dat ons vanaand weer U woord mag oopmaak. Dat ons kinderlik mag vra, wat wil U aan ons sê? Uit U woord, uit U hart, ook vir ons nuwe week wat begin het. Ons wag daarop. Ons verlang, Here, om U stem te hoor in hierdie woord. Ons bid vir medegelowiges, ook hulle wat ernstig siek is, in die hospitaal is. Ons bid ook vir 'n mededienstneg van U, Domie Ben Forrie, en vir al hulle dierbares en kinders. Ons bid vir die prosedure in hierdie week. Dankie dat ons die vrymoedigheid mag hê om te bid daaroor en om vir welstand te mag bid. Dink aan elkeen van ons gemeente hier en aan al die gelowiges oor hierdie land en in die wêreld. Ons bid in besonder vir gelowiges wat swaar kry, wat ly, wat hartseer is oor dierbares wat op 'n wrede maniere weggeneem word. Ons bid vir verslaafde kinders en of ouers. Ons bid vir die miljoene werklooses in ons land. Ons bid, Here, om eerlikheid ook in die staatsbestel waarin ons is. Om te soek na dit wat die beste is vir hierdie land. Sodat U koninkryk mag groei, steeds mag toeneem, en dat ons mag weet daar is 'n Here wat regeer. En so kom ons tot U, Here, in afwagting, in gelowige afwagting. Ons wil hoor wat U aan ons sê. Laat ons dit begryp, o Heilige Gees. En laat ons dit inneem en opgebou word. Amen. Kom ons sing nou lied 190 verse 1, 2 en 3 en daarna volg dan die skriflesing. Thank you.
Geliefdes, kom lees saam met my uit die woord van die Here. Drie gedeeltes. Ek gaan die gedeeltes noem en ons kans gee om dat u dit net opsoek. Eerstens gaan ons lees Psalm 84, die boek Psalms, Psalm 84. Daarna enkele vers uit Johannes hoofstuk 19, ons gaan vers 17 daar lees. En dan laastens 'n paar verse uit Hebreërs hoofstuk 10. Eerstens dan Psalm 84. Hoe lief het ek u woning, Heere Almachtige. Ek versmag van verlange na die tempel van die Heere. Met alles wat ek is, wil ek jubel oor die lewende God. Selfs een mosie het een nes en een swaalkie een plek vir haar kleintjies daar by u altare, Heere Almachtige, my koning en my God. Dit gaan goed met mense vir wie u huis een tuiste is. Hulle kom, hulle hou nie op om u te prys nie. Dit gaan goed met mense wat hulle krag in u vind en graag na u tempel toe gaan. Vir hulle gaan daar fonteine oop wanneer hulle deur een dorre laagte trek en die vroeë reëns sy seëninge meebring. Keer op keer ontvang hulle nuwe krag, totdat hulle voor God in Sion verskyn. Heere Almachtige God, hoor my gebed, luister toch, o God van Jakob, sien toch om na my die koning, ons beskermer, o God. Hou u gesalfde onder u sorg. Waarlik, een dag in u tempel is beter as 1000 daarbuiten. Ek staan liever by die drempel van die huis van my God, as om te woon in huise sonder God. Die Heere God is ons krag en ons beskerming. Die Heere gee genade en eer. Hy weerhou die goeie nie van die wat reg lewe nie. Heere Almachtige, dit gaan goed met die mens wat op u vertrou. Ons kom nou terug weer as ons die tekst aankondig hier. Dan Johannes 19 vers 17, net vers 17. Die opskrif hier is, Jesus word gekruisig. Vers 17. Jesus het self sy kruis gedra en uitgegaan na die kopbeenplek toe, soos dit genoem is in die Hebreeuws, Golgotha. Klem hierop uitgegaan. En dan Hebreërs hoofstuk 10, net een paar verse, van vers 19 af. Die opskrif hier is, laat ons met vrymoedigheid na God toe gaan. Hebreërs 10, vers 19. Broers, ons het dus nou deur die bloed van Jesus vrye toegang tot die heiligdom, en dit op 'n weg wat nuut is en na die lewe lei. Hierdie weg het hy vir ons gebaan deur die voorhangsel heen, dis deur sy liggaam. En terwyl ons hom ook as grootpriester oor die huis van God het, laat ons tot God nader met 'n opregte hart, met volle geloof sekerheid. Ons harte is immers gereinig van 'n skuldige gewete, en ons liggame is gewas met skoon water. Laat ons styf vashou aan die hoop wat ons bely, want God is getrou. Hy doen wat hy beloof het. Laat ons ook na mekaar omsien, deur mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade. Ons moet nie van die samekomste van die gemeente af wegbly, soos party se gewoonte is nie, maar mekaar eerder aanmoedig om daarin terug te gaan, daarin te gaan, en dit des te meer, naarmate julle die oordeelsdag sien nader kom. Ek herhaal net ons tekstvers, dis verskillende gedeeltes waar groot lyne uit die Bybel saamtrek. Psalm 84 vers 2 tot 4. Hoe lief het ek u woning, Heere Almachtige. Ek versmag van verlange na die tempel van die Heere. Met alles wat ek is, wil ek jubel oor die lewende God. Selfs een mosie het een nes en een swaalkie een plek vir haar kleintjies, daar by u altare,
Heere Almachtige, my Koning en my God. Johannes 19 vers 17. Jezus het self sy kruis gedra en uitgegaan na kopie en plek toe, soos dit genoem is in die Hebreeus Golgotha. En dan ook Hebreërs 10 verse 19 en 20. Broers, ons het dus nou deur die bloed van Jezus vrye toegang tot die heiligdom. En dit op 'n weg wat nuut is en na die lewe lei. Hierdie weg het hy vir ons gebaan deur die voorhangsel heen. Dit is deur sy liggaam. Geliefde gemeente, Belwel Oosgemeente, ons gemeente hier, is gestig in 1972 as gereformeerde kerk Belwel Oos. Daar het dus 44 jaar verloop, sedert daardie datum. En in daardie 44 jaar, heel spoedig, is hierdie kerkgebou opgerig. Het hierdie kerkgebou tot stand gekom. En wat gebeur vanavond? Ons kry 'n nuwe adres. Dis die tema van ons woordbediening. Dis toch 'n vraag. Die adres van hierdie kerk, Cherrystraat, is dit nog precies dieselfde as God se kalenderadres vir ons? Watter groot lyne loop dwarsdeur hierdie gemeente? Kom ons kyk om te begin na Psalm 84. Dis een van die pelgrimspsalms. As die volk opgetrek het na Jerusalem toe eenmaal 'n jaar of soms dalk meer, dan het hulle gereis op skommelende eseltjies of geloop, en dis warm woestynsand 'n taamlike deel na die tempel toe in Jerusalem. Ver geloop, moeilike reis na Jerusalem, en in Jerusalem na die tempel. Daar die grootse tempel. En as hulle dalk nog op reis is, of as hulle nader kom en so 'n bietjie op die horison al sien, daar is ons amper thuis. Daar is ons amper by die tempel. Dan kyk hulle so en sê, hoe lief het ek U tempel, Here. Hoe lief het ek U woning. En dan, in ons taal, waarskynlik 'n klompie kilometer verder, uiteindelik staan die Israeliet voor die tempel. En dan roep hy uit hierdie woorde, ek versmag van verlange na U huis. Ek versmag van verlange na U huis. Die Israeliete is hartseer.
tussen die reels is het. Ja, ek is hier by die tempel. Ek is hier. Ons is hier. Toch versmag ek van verlangen. En dit, by die tempel. Hoe werk dit? Versmag van verlangen. En hy sê, hier staan ek by die drempel van die tempel. En ek kom met die woorde versmag. Dis dieselfde woorde wat ook in Psalm 121 gebruik word. Hierdie woorde. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. En dan bely hy hier. My hart smag na die Here. En 122 en nou is ons hier in Jerusalem. Smag beteken eintlik in die Hebreeus beteken dit iets val uit mekaar uit in stukke. Dis sy emosie. In Jerusalem voor die tempel my hart smag. My hart wil uit mekaar stort, uit mekaar val en neerstort. Nou, hoe moet ons dit verstaan? En dit by die tempel. Kom ons sê dit so. Die tempel was verdeel in verskillende, wil ek amper sê, onderdele. Noem het kompartemente. Die eerste een, net as jy inkom, is die spasie of is die plek wat ingeruim is vir die heidene. Hulle mag daar en net daar staan. Die tweede spasie, daar by die tempel, is afgesonder vir die priesters wat die offers hanteer. En dan is daar nog die derde vertrek, voordat jy by die groot binnenkant eintlik kom, maar die derde vertrek. En dit noem hulle die allerheiligste. Dis waar die groot gordyn gehang het. Jy mag staan by die drempel. Jy mag verbystap by die voorhof van die heidene. Jy mag vertoef in die voorhof van die priesters waar die altare is, waar geoffer word. En daar stop dit. Dis so ver as wat jy mag gaan. Jy mag agter daardie gordyn nie ingaan nie. Dis God se woonplek. Dis sy heiligdom. Een mens mag eenmaal per jaar daar ingaan. Die hoë priester. Nadat hy hom gereinig het, nadat hy gebid het, mag hy eenmaal ingaan agter die gordyn om te bid vir die hele volk Israel. Verstaan ons die versmagting van hierdie skrywer van Psalm 84? Ja, alles is hier. Daar is die heiligdom en die gordyn. Ek versmag. Ek staan by die drempel. Wat is dit nou? Ek wil wees by God, die heilige God,
die Here van Israel, ons Here. Ek verlang daarna. En hier staan ek. Hier staan ek by die tempel. Ek versmag van verlange na die tempel van die Here. En dan, weet jy, dit is waar. Hier by die drempel. En kyk ek so op, dan fladder hulle. Die swaalkies, heen en weer, voor die tempel verby, net waar hulle wil. En kyk jy verder, sien jy maïs, mossies wat hulle kleintjies kos gee. Welkom om te kom en te gaan, soos hulle wil, vols van die hemel. Hulle het 'n plek hier by die tempel. Hulle fladder van hoek tot hoek. Ek staan by die drempel. Ek durf nie daar ingaan nie. Die hoëpriester ja, eenmal 'n jaar. Nie ek nie. Nie die gewone, ons sou sê, nie die gewone lidmaat nie. Drempel. Die verste wat jy mag doen is om jou dier te bring en te offer by die priesters. En daarna, by wyse van spreek, huis toe. Tot wanneer? Tot wanneer moet ek dan wag om in te gaan? Tot wanneer moet ek wag om verder as hierdie drempel te gaan? En God waarlik en waaragtig te sien. Ek staan by die drempel. Sy adres is in die allerheiligste. En dan is daar daardie gordyn. Jaar in, jaar uit. Bly my kerkadres dieselfde. By die drempel, by die drempel. Duisende offers se bloed het al gevloei hier. En daardie gordyn. Geen toegang. Nul. Net die hoëpriester. En daar kom die woord, een woord in. En Jesus het sy kruis geneem. Daar staan letterlik uit sy eie die kruis geneem. Uit sy eie het hy die kruis geneem. En hy het uitgegaan. Wat 'n enkele woord. Hy het uitgegaan. Hy het uit Jerusalem uitgegaan. Hy het uit die tempel uitgegaan. Uitgegaan. Na Golgotha toe. Een woord. Wat 'n brug vorm tussen die drempel in die ou bedeling en die toegang van die nuwe bedeling. En hy het uitgegaan. Want God kom van die hemel af. En hy trek in 'n stal langs jou skakelhuis. En dan uitgegaan. En die slotwoord is toe sterwe Jesus. En toe skeur die gordyn. Van bo na onder geskeur, nie andersom nie. Asof God se magtige hand
daardie gordyn vat wat alle toegang tot hom verbied. En hy skeur dit vanuit die hemel oop. En sê, jy kry 'n nuwe adres. 'N nuwe adres. So is dit. Agter daardie gordyn is die nuwe adres. Dan kom die Heilige Gees op Pinkstersondag. Dan is daar vuur en wind. En hier pas Hebreërs 10 dan in. Wat 'n pad is nie geloop nie. Van drompel tot geskeurde gordyn. En dan kom die prediker van die Hebreërs brief en sê, Dus, geliefde gemeente, ons het nou deur die bloed van Jesus vrye toegang tot die heiligdom. Van drempel tot toegang, die nuwe adres. Hier staan ons het vrye toegang, die ou vertaling het dit, ons het vrymoedigheid. Vrymoedigheid beteken, jy ontvang regs toestemming, wetlike toestemming, om daarin te gaan, na die geskeurde gordyn. Jy het wetlike toestemming, om in te gaan. Vrye toegang tot die heiligdom, en dit op 'n weg wat nuut is, en na die lewe lei. Weet jy, die teks word amper te veel vir my partymaal. Hoor net, wetlike toegang, op 'n weg wat nuut is, nuut. Wat daar staan is, op 'n pas geslagte weg. Jy toegang en jou pad is 'n pas geslagte weg. Dis soos wat die Grieke gesê het, iets is nuut. Dan het hulle gesê in boereterme, hy is pas geslag. Toegang op 'n pas geslagte wet, 'n pas geslagte pad. En dan hierdie weg het hy vir ons gebaan. Hy het jou nie gehou op die drempel nie. Hy het die weg gebaan deur die voorhangsel heen. Dis deur die liggaam van Christus. Hy het die weg oopgemaak. Julle hoef nie meer by 'n drempel te staan nie. Die weg is oop. Die vrye toegang is oop. Is beskikbaar. En dis die wêreld. En dis die woord vir ons wêreld van vandag. Van drempel op 'n pasgeslagte pad, 'n nuwe pad, na agter die drempel, na agter die gordyn. Ons kry 'n nuwe adres. Is dit nie ons taak, om met hierdie, noem het dan weer adres, nuwe bestemming, so te leef dat baie ander mense ook in die gemeenskap sê, hier in hierdie gelowiges, hier in hierdie gemeente, is 'n wonderlike selfversekerdheid. Hulle het 'n pad gestap, hulle het daarby uitgekom. Ek wil
soos hulle wees. Ja, ons is allemaal sondaars. Ek wil die pad loop wat hulle loop. Ek het 'n slag beleef in 'n gemeente dat iemand van my gesê het, dit lyk so asof julle gemeente, julle gelowiges, altyd mekaar se hande vat en so vorentoe loop. En ek as buitenstander begeer dit. Weg is die drempel. Nuwe adres is daar. Wil u nie 10 minute neem van u tyd by die huis en gaan neerskryf op 'n papier. Ek gaan hierdie diens lewer. Ek gaan so optree hierdie week dat dit waardig is daardie nuwe pad. Die adres bly. Die opdrag bly. Die taak bly. Die pad is oop. Kom ons dink na oor hierdie woorde. Ons Here, wat 'n genade geskenk het U ons gegee. 'N nuwe adres en 'n pad wat oop staan na agter die gordyn. Dankie vir U woord en dankie Here dat ons mag verbly in hierdie woord. Gee ons genade om hierdie week hierdie woorde uit te lewe. In ons gemeenskap, in ons werk, selfs as ons nie gesond is nie, om te dink daaroor en veral om te dank daarvoor. Ons dank U vir die nuwe adres. Amen. Ons verrig nou die diens van barmhartigheid. Daarna eer ons God vir die wonderlike gawes wat hy gegee het deur skrifberuiming 4:6 te sing en daarna volg die wegstuurseën en die amen. Nou die diens van barmhartigheid, direk daarna skrifberuiming 4:6.
die Here seën ons nou ook vanuit die Hebreërbrief. Die God wat vrede gee, het die groot hoë priester van sy kudde uit die dood teruggebring. Mag die God julle toerus met alles wat goed is, sodat julle sy wil kan doen. Mag hy deur Jesus Christus in ons tot stand bring wat vir hom aanneemlik is. Aan hom behoort die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen.